Rolling? Phones off or just on silent? Wait, mine's on. Loud. Julle moet net sê wanneer ek moet loop. Eish, wat gaan ek doen? Laat ek so 'n bietjie sit en so 'n bietjie bederf rok. Waar is my tee, julle? Oh, baie lekker. Waar is my blomme? Wow! Hoe mos op? Julle, waar is my lippies? Is my lippies rooi? Mooi rooi, rooi rooi. Don't touch my boobies. Mens kan sien ek het drama gedoen op skool, nê? Hallo, my naam is Connie Welsh. Ek is 'n besigheidseienaar en ek het my FMI polis in 1999 uitgeneem. My eerste eis was in 2000 en dit was vir 'n sist in my keel met 'n uitbetaling van 15000. Eis nommer 2 was mangels. Ek het 14000 uitgekry. 4, 5 en 6 eisnommer was 'n kaapel tonnel waar ek R59000 uitbetaal is. Eis 16 was in 2016 vir 'n blaasontsteking van R14000 uitbetaling. Wag, laat ek net dis vir my totale eise was 16 eise gewees waarvan ek R291000 uitbetaal het. FMI het my baie gehelp dat my standaard lewe nie gedaal het nie. Dit het my en my familie emosioneel en finansiëel baie goed geondersteun. My advies is om so gou as moontlik vir almal buite inkomstebeskerming aan te skaf deur FMI. Baie julle. Baie dankie.